Goeiemôre, middag of aand, geloofsfamilie, hang af wanneer jy die online diens kyk vir die week. Dit is my voorreg om weer die boodskap met julle te kan deel. Arne het ons laasweek afgeskop met 'n nuwe tema oor twyfel. Hy het gepraat oor hoe dit oukei is om te twyfel en hy het 'n paar voorbeelde genoem in die Bybel van mense wie twyfel en hoe God hulle dan verkeerd bewys het. Nou, ek is 'n jeugte en ek is baie betrokke op die internet, veral die TikTok en YouTube wêrelde. En die afgelope tyd sien ek baie mense wie die Christelike geloof verlaat het. Dis dikwels mense wie getwyfel het in hul geloof, dalk besig was met deconstruction, so later 'n bietjie daaroor praat, wat dan gelei het dat hulle die geloof verlaat het. So dikwels mense wie seer gemaak was deur die kerk, deur iemand in die kerk, dalk was dit soms ook mense in die kerk wat, soos wat Arno genoem het, soet, sappige bumpersticker gesegdes gebruik maak. Nou, die gesegdes is daai sê goed wat ons al vir mekaar sê wanneer ons nie eintlik 'n antwoord het nie. Soos alles gebeur met 'n rede, of God is in beheer. En wat amper sê dis lei oppervlakkige antwoorde. So vir amper om net die gesprek aan te stoot, net of kom ons kom net verby hierdie awkward gedeelte en gaan aan. Nou my hart brand vir hierdie mense wat op YouTube en TikTok self as ex-Christians verwys. My hart brand vir hierdie mense en ander mense wie ook deur hierdie geloofskrisisse gaan. En ons wil graag kyk hoe ons as 'n kerk beter kan doen. Hoe ons beter as net hierdie bumper sticker antwoorde kan gee. En ons kan dit net doen as ons gemaklik is met ons twyfel. Ons Christene is dikwels so ongemaklik en probeer self ontken wanneer ons begin twyfel. Nou, Arno het in sy boodskap laasweek genoem dat om te twyfel beteken nie dat jy nie geloof het nie. Twyfel kan dikwels opportunities wees om dieper in jou geloof in te gaan, jou geloof te verdiep. En dalk sit jy vandag nou met hierdie online preek, jy dalk 'n geloofsvraag wie se antwoord jy sukkel om te kry. Dalk het jy teenstrydigheid in die Bybel teëgekom en wonder, hoe kan ek God vertrou as sy woord hierdie teenstrydigheid het? Dalk het jy 'n YouTube video gesien van 'n ou wat wetenskap gebruik om die Bybel verkeerd te bewys. Of dalk het jy 'n horrible ervaring gehad, slegte ervaring, waar iets reg onregverdig met jou gebeur het. En jy wonder, hoe kan 'n liefdevolle God dit toelaat? Of dalk het jy vir iemand gebid vir genesing, maar God het daai persoon nie genees nie. Beide ek en Arno het stories van genesing, waar genesing nou nie lekker gewerk het nie. Arno met homself en ek met my pa toe hy vreeslik siek was, waar ek gebid het vir genesing en hy het nie, soos wat ek gedink het, in die oomblik gesond geword en opgestaan uit die hospitaalbed of wat ook al nie. Soos dan miraculous genesingsstories wat ons hoor nie. Hy was nog vir lang tyd siek dan al, maar vandag is hy weer heel gesond, so ek kan eintlik sê God het my gebed beantwoord, net nie in die manier hoe ek wou gehad het nie. Maar ek spring 'n bietjie vooruit hierso. Dikwels, wanneer iemand begin twyfel in die kerk, dan sal sommige kerkmense dink, ag, daai ou lees nie genoeg sy Bybel nie. Of daai ou laat die wêreld toe om hom te beïnvloed. Of die ouers sal dalk vir jou sê, om net te glo, hou vas aan dit wat ons jou geleer het en jy sal okay wees. Wat soms gebeur met mense wat die twyfel, as jy sulke goed vir hulle sê, selfs met die beste intentions, die beste die beste in jou kop gehad vir daai persoon, kan jy hulle nog steeds wegstoot deur hierdie goed te sê, hierdie oppervlakkige goed.
Nou, ek weet Gronendal, onder andere ons geloofsfamilie, het begin as 'n plek vir hierdie mense wie weggestoot was uit die kerk uit. Wie seer gemaak was deur die kerk en 'n ander soort kerk wou begin het. Maar wat gebeur met sommige mense wanneer hulle weggestoot word uit die kerk uit? Dan begin hulle deconstruct. Ek kan net daarna verwys. Om te deconstruct, soos wat ek sien op TikTok en goed, word dikwels die ateïste gebruik om te beskryf hoe hulle weg van geloof beweeg het. Hoe hulle ingeboude beliefs, hulle ingeboude geloof afgebreek het, sodat hulle vry kon kom van die geloof wat hulle so seer gemaak het. Die negatiewe beliefs wat hulle seer gemaak het. Nou, deconstruction kan 'n emosionele topic wees, maar mense begin gewoonlik hierdie te doen wanneer hulle seer gemaak is. Maar ek is onder andere van die opinie dat deconstruction kan 'n belangrike element wees om jou geloof op te bou. Of selfs belangrike aspek van disippelskap te wees. Nou, as jy dit verkeerd doen, kan dit baie destruktief wees. So, amper so 'n warning wat ek wil opgooi. Maar as jy dit saam met 'n liefdevolle geloofsfamilie of saam met iemand wie jy vertrou dit doen, kan dit 'n baie gesonde uitkoms wees. Jy kan dit ook op jou eie doen, maar dan moet jy pas op dat jy nie jou geloof filtreer deur jou seer nie. Deur jou hartseer, jou kwaad of wat ook al negatiewe emosies jy het, om nie jou geloof deur daai filters te filtreer nie. Gesonde deconstruction is 'n opregte bestudering van jou beliefs. Om te kyk wat onwaar is en dit te laat gaan, sodat jy kan bou op wat waar is. Dis 'n sincere bestudering. 'n sincere analise van jou geloof. Is hierdie wat ek dink ek glo? Is dit waar? Is dit helpful of is dit onwaar? Dit word nie uit kwaad gedoen nie, maar uit nuuskierigheid, uit 'n wil om beter te wees. As jy dit enigstens anders probeer doen, dan loop jy die gevaar om die deconstruction destruktief te maak. Nou kom ons beweeg na die teks waarna ons kyk hierdie week, Matteus 14 vers 22 tot 33, waar Petrus op die water loop, begin twyfel en sink. Kom ons lees. En onmiddellik het Jesus sy disippels verplig om in die boot te klim en solank voor hom uit na die oorkant te vaar, terwyl hy die skare wegstuur. Nadat hy die skare weggestuur het, het hy teen die berg opgegaan en in afsondering te bid. Om in afsondering te bid. Toe dit aand geword het, was hy daar alleen. Die boot was reeds 'n hele aantal stadion weg van die land af en is deur die golwe heen en weer geslinger, want die wind was teen hulle. In die 4de nagwaak het hy na hulle toe aangeloop gekom op die see. Toe die disippels hom op die see sien loop, het hulle vreesbevange geraak en gesê, dit is 'n spook, en van angs begin skreeu. Maar Jesus het dadelik vir hulle gesê, hou moed, dit is ek, moenie langer bang wees nie. Petrus het hom geantwoord, Here, as dit U is, beveel my om op die water na U te kom. Hy het gesê, kom. Petrus het van die boot afgeklim en op die water geloop en na Jesus begin gaan. Maar toe hy sien hoe sterk die wind was, het hy bang geword. Toe hy begin sink, skreeu hy, Here, red my. Dadelik het Jesus sy hand uitgestrek, hom gegryp en vir hom gesê, klein gelowige, waarom het jy begin twyfel? Toe hulle in die boot klim, het die wind gaan lê. Die in die boot het voor hom neergeval en gesê, waarlik, U is die Seun van God. Kan julle sien dat Petrus bang geword het? Het hy begin twyfel en sink. Nou, ek wil graag 'n bietjie klem lê op vers 30 tot 31. Waar jy moet oplet hoe Jesus reageer. Nou,
Ek het nog altyd gedink, Jesus is besig om Petrus te beskuldig van ongeloof. Soos, hoekom het jy getwyfel, jy dommie? Maar dis nie wat hierso aan die gang is nie. As jy kyk na ander gevalle in die Nuwe Testament, waar mense twyfel in Jesus, dan hanteer Jesus hulle met liefde en genade. Nie met accusations of beskuldigings nie. Arno het onder andere verwys na sommige van hierdie voorbeelde laasweek. Ek gaan hulle net weer noem om ons te herinner. Thomas het onder andere getwyfel in Johannes 20 vers 25 tot 28. Ek gaan nou nie die teks lees nie, ek kan die preek van laasweek kyk om te sien wat die teks self sê, of jy kan nou oopmaak by Johannes 20 vers 25 tot 28 en self gaan lees. Maar die teksgedeelte praat oor na Jesus se opstanding het hy verskyn na van sy disippels, behalwe Thomas. En die disippels sê vir Thomas, ons het vir Jesus gesien, wow, so cool. En Thomas het getwyfel. Hy sê onder andere, hy sal eers glo, wanneer hy sy vinger in Jesus se sy insteek, waar die spies sy oopgesny het, en sy vingers in die gate in Jesus se hande sit, waar die spykers gegaan het op die kruis. Jesus verskyn dan aan die disippels en laat Thomas toe om sy toetse te doen. En dan daarna bely Thomas dat Jesus sy Here en God is. Die ander voorbeeld is Johannes die Doper, nog eens 'n groot ene. Arno so vlugtig verwys na, hy het nou nie die teksvers gewys nie. Maar in Matteus 11 vers 2 tot 19 lees ons dat Johannes die Doper is in die tronk en hy begin twyfel en hy stuur sy disippels na Jesus toe om vir hom te vra, is u die een wat sou kom, of moet ons iemand anders verwag? Nou in plaas daarvan dat Jesus hom uitskel, dat hy twyfel, het hy hom gerusgestel en vertel van al die bewyse dat hy die een is. En dan laastens het Arno ook verwys na die disippels wie getwyfel het, ten minste sommige van die disippels. In Matteus 28 vers 17 tot 20, die heel laaste gedeelte van die evangelie, ontmoet Jesus sy disippels op 'n berg in Galilea, waar hy dan vir hulle die opdrag gee om in al die nasies in te gaan en disippels te maak. En ons lees onder andere in Matteus 28 vers 17, lees ons, toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid, maar sommige het getwyfel. En let op, net na daai vers, dan gee Jesus die opdrag dat hulle moet ingaan en in die nasies en disippels gaan maak. Selfs met die twyfelende disippels, het Jesus ook hulle gestuur om disippels te gaan maak. Jesus het nie gewag dat hulle 100% glo, dat hulle geen twyfel in hulle het nie. Met twyfel en als het Jesus hulle uitgestuur. Nou, ons sien dat Jesus mense met genade en liefde behandel in hierdie voorbeelde wat ek genoem het. Hy beledig hulle nie omdat hulle twyfel nie. En in ons teks vandag, Matteus 14 vers 23 tot 33, as ons kyk na verse 30 tot 31, vra Jesus Petrus, waarom het jy begin twyfel? En in plaas van om dit te sien as 'n accusation, 'n beskuldiging, kan ons dit eerder sien as 'n invitation, 'n uitnodiging. Hoekom twyfel jy, Petrus? Jy weet mos, ek is hier vir jou. Jesus nooi hom binne toe. Hy beskuldig hom en stoot hom nie weg nie. Nog verdere bewys dat Jesus hom nie beskuldig nie, is dat Jesus beledig nie vir Petrus nie. Hy draai nie na sy ander disippels toe en sê, haha, kyk hierdie ou, ek verwag niks minder van Petrus nie. Jesus, toe Petrus begin sink het Jesus dadelik sy hand uitgesteek om Petrus uit sy twyfel uit te help. Jesus het nie vir Petrus weggewys omdat hy getwyfel het nie, maar hy het hom vanuit sy twyfel uit gehelp. En so help Jesus ook vir ons in ons tye van twyfel. Soos Petrus, toe hy begin sink het Jesus hom onmiddellik gehelp, en so help hy onmiddellik vir ons. En dan nog meer belangrik, Petrus
het ook vasgehou aan Jesus se hand. Nou, as jy hande vashou, dit is moeilik as net die ene hand vashou, want dan is dit nie lekker greep jy altyd met vashou. En dalk sit jy vandag met 'n paar geloofsvrae, of vrae oor jou geloof, of dalk is jy tans besig om ook te twyfel in jou geloof. En ek wil julle graag uitnooi om te probeer vashou, eerder as om net te laat gaan. Ek het onder andere gedink aan don't panic, proses. Moenie angstig word as jy begin twyfel, bekommerd word soos, is ek 'n goeie Christen, doen ek die regte ding, jy word angstig. Moenie angstig word nie, maar pause en verwerk jou gedagtes en emosies. En ons kan hierdie sien as, of hierdie vergelyk met deconstruction in die proses van pause en proses. Nou, ek het vroeër verduidelik wat deconstruction behels, dat jy jou beliefs bestudeer en die onwaar goed laat gaan en die waarheid behou. En ons sien onder andere Jesus doen hierdie met Petrus. In Matteus 16 vers 21 tot 23, vandag verwys ons baie na Matteus. Toe Jesus aankondiging maak dat hy doodgemaak sal word, het Petrus onder andere ander planne gehad. Kom ons lees. Van toe af het Jesus begin om aan sy disippels duidelik te maak dat hy na Jerusalem moet gaan en baie moet ly deur die familiehoofde, leie priesters en skrifkenners, en doodgemaak en op die 3de dag opgewek moet word. Petrus het hom een kant geneem en hom begin teregwys. Maar God dit verhoed, Here, dit sal beslis nie met u gebeur nie. Maar hy het omgedraai en vir Petrus gesê, gaan weg agter my, Satan. Jy is vir my 'n struikelblok, want jy bedink nie die dinge van God nie, maar die dinge van mense. Jesus sê vir Petrus dat wat hy glo oor God is nie waar nie. Jesus was in feite besig om Petrus se verstaan van die Messias te deconstruct. Want ons sien Petrus hierso nog hierdie verwagting dat die Messias, soos al die Jode in daardie tyd, 'n koning sou wees wat sal kom met 'n groot mag en die Romeinse ryk sal verower en Israel weer standvastig maak en bevry van hierdie Romeinse ryk wat hulle neerdruk. Maar dis nie wat Jesus kom doen het nie. Jesus is nie daai Messias nie. Laat ek nie ek amper 'n ketterry ingegaan. Daar is nie die regte verstaan van Messias nie. Jesus het vir ons kom wys wat die regte Messias is. Dat dit 'n lydende dienaar is. A suffering servant in Engels. En Jesus het probeer Petrus te help om sy geloof te bou op die waarheid van die lydende dienaar. Nou, hoe kan ons vandag ons geloof op die waarheid bou? En jy mag dalk, sommige van ons mag dalk dink onmiddellik aan die Bybel, want ons word van kleins af geleer in die kerk dat God se woord is die waarheid. Maar tog is daar 'n probleem. Wanneer ek die Bybel lees, dan kry ek dikwels 'n boodskap daaruit. Terwyl wanneer Arno daai selfde teks lees, dan sal hy weer 'n ander boodskap uit die teks uitkry as ek. So ook wanneer Tannie Edna daai selfde Bybelteks lees, dan sal haar boodskap weer anders te wees as my en Arno se. Of harde wind waai. So hierdie fenomena wat gebeur wanneer mense dieselfde teks lees en verskillende verstane of interpretasies daarvan kry, noem ons jou lens waarmee jy die Bybelteks lees. Nee, soos die kamera waarmee ek nou afneem 'n lens het, so het elkeen van ons 'n lens waarmee ons die Bybel lees. Nou, die lense wat elkeen van ons het, hang af van verskillende faktore waarmee ons groot geword het. Soos jou familieagtergrond, waar jy gebore was, hoe ons grootgemaak was, hoe die kerk was waarin jy groot geword het,
of hoe jy nie groot geword het in 'n kerk nie en in 'n ander konteks groot geword het. Wat jou vriende sê, wat jou ouers glo, al hierdie dinge beïnvloed jou lens, die filter waarmee jy die Bybel lees. En so oor tyd, soos wat jy interact met vriende en familie en met jou kerk, so leer jy sekere beliefs oor God, sekere verstaan oor God. En meeste van daai verstane is waar, soos God is liefde, maar sommige is verkeerd, soos die prosperity gospel waarna Arno laas verwys het, of 2 sondae terug na verwys het. Die prosperity gospel van, as jy geld gee vir die kerk, dan sê jy 10 keer meer terugkry, en daar is 'n verkeerde godsverstaan. Nou, wat soms gebeur, is mense word kwaad oor geloofsdinge. Wanneer mense seer gemaak word in die kerk, of wanneer Christene met mekaar beklei en mekaar seer maak, gebeur dikwels nie omdat God nie goed is nie, maar omdat daai Christene se verstaan van God verkeerd is. En ek kan sê, ek is self skuldig daaraan, waar ek al voorheen beklei het met van my charismatiese broers en susters, ek met hulle beklei oor hoe hulle verstaan van God verkeerd is, en dis waar deconstruction kom. Om agter te kom wat se aspekte van jou verstaan oor God verkeerd is, daai aspekte uit te haal en herdink, en dan hoef jy nie jou hele geloof op te gee nie. Nou, 'n lekker voorbeeld of beeld wat 'n mens kan gebruik om te dink aan deconstruction, is soos om 'n kamer in jou huis reg te maak. Sê nou jou kinders se kamer het 'n erge muf probleem. Daar's muf wat groei teen die dak of wat ook al. En dan wanneer jy nou besef, hierdie kamer, daar's nie lekker goed wat groei nie. Jy gaan nou nie die hele huis afbrand nie. Dit gaan 'n bietjie belaglik wees as een kamer nou 'n paar vrot hout in het, en dan gaan jy sommer die hele huis afbreek en oorbou net as gevolg van daai een kamer. Natuurlik die sinvolle ding sal wees is om alles uit die kamer uit te pak, die muf of vrot hout of wat ook al uit te sort binne in die kamer, dan weer alles terug in te bring. En dis hoe deconstruction werk. Jy vind die muf in jou beliefs, jy sort dit uit en jy gaan aan met jou geloof sonder om jou geloofshuis af te brand. Nou kom ons terug na die Bybel toe en hoe ons lense beïnvloed ons die Bybel lees. Nou, 'n mens kan seker sê, van die ateïstes daar argumenteer dat as daar verskillende verstande van die Bybel is, dan is almal verkeerd. En daar is ook 'n verkeerde verstaan. Om met jou lens die Bybel te lees, is nie noodwendig 'n verkeerde ding nie. Inteendeel, dis eintlik onmoontlik om die Bybel te lees sonder jou lense. Want jou lense behels wie jy is. En wie jy is, bring jy na die Bybel toe. Nou, die vraag is, hoe kan ons God leer verstaan deur die Bybel? Sonder ons lense wat ons die verkeerde gods verstaan, skep of wat ook al. Hoe kan ons sorg dat ons die regte verstaan van God kry? En dit is deur die lens van God se liefde. Die liefde van God wat deur Jesus Christus geopenbaar is. En jy mag dalk nou wonder, hoe leer ons dan hierdie liefde van Jesus? En ons leer dit deur die evangelies. Matteus, Markus, Lukas en Johannes. Lees die evangelies en sien hoe Jesus mense behandel. Hoe hy mense liefhet. En wat hy vir mense sê. En so leer jy die liefde van God. Kan julle onthou wat Jesus se samevatting van die wet en die profete is? In Matteus 22 vers 34
tot 40 lees ons die volgende verhaal. Toe die Fariseërs hoor dat hy die Sadduseërs die sweye opgelê het, het hulle bymekaar gekom. Een van hulle, 'n wetskenner, het vervolgens 'n vraag gestel om hom te toets. Meester, wat is die belangrikste gebod in die wet? Hy het vir hom gesê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die belangrikste en eerste gebod. En die tweede, wat hieraan gelyk staan, is jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Op hierdie twee gebooie berus die hele wet en die profete. Die liefde van God, om God lief te hê en om jou naaste lief te hê soos jouself. Baie mense debatteer wie jou naaste is, maar dit is die mense om jou, die mense wie jy elke dag sien, op die straat, in die huis, by die werk, dis jou naastes. En ons word geroep om hierdie mense lief te hê en God lief te hê. En dit is deur die lens van hierdie liefde wat ons die Bybel mee moet lees. En onder andere is iets wat ek dink sommige Christene dikwels baie verkeerd kry. So ek wil julle vandag herinner dat die twyfel diskwalifiseer jou nie van God se liefde nie. Jou vra jaag God nie weg nie, inteendeel hy kan jou twyfel hanteer. Die titel van die preek. En in jou twyfel kom God nader aan jou toe. Inteendeel God trek jou eintlik nader aan hom. Jesus het vir Petrus gegryp toe hy begin sink het. Hy het vir Thomas gewys wat hy nodig gehad het om te glo. En hy het Johannes die Doper gerus gestel toe hy getwyfel het. En hy het self die twyfelende disippels gestuur om die wêreld te verander. God kan jou twyfel hanteer. Jy hoef nie te probeer om nooit weer te twyfel nie, want om te twyfel is deel van mens te wees. Het is mens om te twyfel. Maar ek nooi julle graag uit om nie paniekerig te raak wanneer jy begin twyfel nie, maar om eerder te pause in die proses, om jou hand uit te steek en Jesus se hand te gryp, soos wat Petrus gedoen het. Kom ons bid. Here God, dankie dat U ons veilig gehou het deur die afgelope week. Dankie dat ons bevoorreg is om so online by mekaar te kan kom en U loof en prys. Dankie dat U nie skrik vir ons twyfel nie en dat U ons nie wegstoot wanneer ons vra wat nader beweeg. Ons mag dalk sink tussen die golwe van die lewe, maar U hand is altyd uitgestrek om ons te help. Here, leer ons om U lief te hê, om U liefde te vertrou, wanneer ons nie antwoorde het nie. Mag ons die moed hê om eerlik te wees oor ons vra, wysheid te hê om U waarheid te kan onderskei, en die vermoë hê om mekaar met liefde te dra. Here, wees saam met ons deur hierdie week wat volg. Mag ons geloof in die liefde gegrond wees. Mag ons onthou om uit te reik na U toe en nie staat te maak op ons eie vermoëns nie. Mag U ons vashou wanneer ons nie meer kan vashou nie. Dankie dat U die God is wat red, wat ons dra en wat soos 'n liefdevolle ouer ons verstaan. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Lekker dag verder. Ek hoop julle het 'n lekker dag gehad en sien mekaar weer volgende week.